Baie hartlik welkom en dankie dat jy saam met ons stil word. Ek hoop van harte dat jy jouself anker ook in die Here se teenwoordigheid. Ons staan vanoggend stil by die woorde van 1 Petrus 2 vers 9. Julle daarenteen is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Julle was vroeër geen volk nie, maar nou is julle die volk van God. Julle het toe geen barmhartigheid ontvang nie, maar nou het God aan julle barmhartigheid bewys. Hoe wonderlik is dit, die eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Mag ek en jy die wonderbare lig inhardloop en van hierdie God getuig dat hy ons sy eiendom maak. Ons is mense wat vroeër geen volk was nie. Maar nou is ons God se kinders, God se volk. En om uit duisternis geroep word na wonderbare lig. Ek dink baie stories al gehoor van mense wat uit duisternis na wonderbare lig toe geroep is en dit daarin gehardloop het. Is hierdie woorde van Petrus dat ek en jy sal vertel van hierdie verlossingsdade en die wonder wat hy aan ons bewys het om ons te verlos, maar dat hy ons uit die duisternis uitgeroep het na 'n wonderbare lig. Mag ons die lig ook in ons lewens opsoek. Mag die wonderbare lig ons lewens transformeer, totaal kom verlig. Mag die wonderbare lig 'n lig wees vir ander mense. Mag ons daarin beweeg en leef en onsself daarin oorgee. Dankie. Kom ons dank die Here daarvoor. Here, dankie vir u wonderbare lig en dat u vir ons uit die duisternis uitgeroep het na hierdie wonderbare lig. Here, ons wil agter hierdie wonderbare lig aanhardloop sonder protes of murmurering, want ons wil sê, Here, maak ons mense van die lig. Maak ons ook u eiendom, u kinders. Amen. Mag jy sy seën beleef. Totsiens.